Dit moet vir ons 'n groot prioriteit wees. Dit moet essensieel wees tot ons groei met die Here en ons kinders groot te maak in die woord. En dan natuurlik, as jy 'n man is en die leier van die huis is, moet jy self die woord ken. Net die idee te kry hoe hy as volwasse man in die hel moet lei. Hier is ons weer, Nomie, ek en jy, ons het lekker 'n bietjie meer volume wat ons nou inkry met die podcast en ons is die Here dankbaar daarvoor. Ja. En ons gaan vandag bietjie praat oor soos familiegesin, soos Bybelstudie, worship. Hoekom is dit belangrik? Ons wil mense aanmoedig om tyd met hulle gesin in die woord van God te spandeer. Want daar's so baie goeders, daar's so baie misleiding en net as jy gaan kyk soos na die podcast en ons channel se kommentaar, hoe verdeeld is ons nie oor klomp teologiese issues nie. En ek dink nie noodwendig is 'n probleem nie. Ek dink ons kan verskillende opinies hê, maar net hoe belangrik dit is dat ons die woord ken en verstaan en ten minste weet hoekom sekere ouens op sekere maniere dink. En as ons nie ons kinders oprig in dit nie, dan gaan enige tipe doktrine hulle wegvat. Want soos ek al baie oor valsheid gepraat het hier op die kanaal, begin dit op 'n jong ouderdom. Doen dit nie? As jy vasgelê is van 'n jong ouderdom af om op 'n sekere manier te dink en hierdie goeders te verstaan en die Bybel te vat vir wat dit sê, dan dink ek baie van die misleiding wat ons vandag het sal nie daar wees nie. Ja. As ons kyk na die rol van familie vandag, kan ons eintlik agterkom dat as gevolg van tegnologie het daai familieeenheid eintlik nou al klaar begin skade ly. Hou jy jou besig daar in die hoek, ek gaan my besig hou aan hierdie kant van die hoek, en dit is groot komplikasies wat ek dink die vyand reg kry om bietjie verdeeldheid ook in die familie te bring. En hier waar ons selfs in die comment section sien waar meeste van ons verskil, dink ek almal wat ouers is moet kan saamstem dat familieaanbidding is die belangrikste punt van julle as gesin, is die godsdiens. Die aanbidding van God, die lering van God in die familie. As jy as ouer, jy as pa byvoorbeeld, as jy nie God se beeld of Christus vertoon teenoor die kinders in 'n goeie sin nie, moenie verwag dat hulle Christus in 'n baie goeie manier gaan sien as hulle na jou voorbeeld kyk nie. Verstaan, so daar's 'n groot verantwoordelikheid vir die man, en dis waar ek eintlik wil begin vanaand, is reeds by die man. Ja. En net op dit voordat ons nou gaan presies by die man, dis baie vinnig dat ons dit nie 'n prioriteit maak nie. Soos in die aand, ons is moeg, ons is nie nou weer lus om te gaan Bybel lees, te gaan. Ek het 'n lang dag by die werk gehad. Ons maak dit soos ons altyd die laaste prioriteit. Jy weet, ons sal soveel ander goeters eerste doen voordat ons fokus op dit. Of ons sal dit eerste laat gaan, terwyl presies soos jy gesê het, dit is die groot prioriteit. En ek dink ons moet besef, en ek besef dit in my eie lewe ook, vir my is dit in Christendom amper die groot goeters is die maklike goeters om reg te doen. Ja. Jy weet, of vir my persoonlikheid, is dit nie vir my moeilik om op te staan en te sê, Christus is God, jy weet, dit te proclaim voor mense, jy weet, iemand dit uit te wys, maar as dit kom by die klein goeters, soos om elke dag jou verantwoordelikheid na te kom, jy weet, soos, dis nie moeilik om te sit met jou kinders in Bybel lees. Jy weet, dis nie moeilik om nou vanaand te sit en te bid en saam met jou vrou stilte tyd te spandeer of self stilte tyd te spandeer. Dis die maklike goed, maar op 'n sekere manier is dit die moeilike goed. Jy weet, dis die goeders waarmee ons sukkel, dis die goeders wat ons afskeep, en ek dink net dis belangrik dat ons besef dit moet vir ons 'n groot prioriteit wees. Dit moet essensieel wees tot ons groei met die Here en ons kinders groot te maak in die woord. En dan natuurlik, as jy 'n man is en die leier van die huis is, moet jy self die woord ken. Ek praat met baie ouens en dan dink ek soos, ek kan nie sien hoe gaan jy jou huis lei? Hoe gaan jou kinders lei in die woord van God as jy self nie eers 'n idee het wat daar aangaan nie? Ja. En dis hoekom dit nodig is vir daai studie, vir daai leer self as man, dan te onderrig by jou huisgesin. Maar ek wil nogals noem wat jy daarso praat van die klein dinge, is om familie godsdienst saam te hou. Dit lyk dalk klein, maar is eintlik so groot. En gewoonlik wat in baie samelewing, in ons samelewing vandag,
kerk het Sondagskool. So baie van die ouers en die mans kom op daai punt soos ek het nie nodig om my kind te onderrig nie, ek het 'n Sondagskool onderwyser wat dit vir my doen. Nou, wat ook al jou kerk se Sondagskool kurrikulum is wat gebruik word, moet jy jouself die vraag vra vir, kom ons sê 15 jaar. 15 jaar wat jy jou kind in Sondagskool sit, net een dag in die week. Jy weet, hoe baie het jy dan ingesaai in jou kind se geestelike lewe, se geestelike onderrig. As jy nie gaan tyd spandeer saam met jou familie om die tafel, om die woord van God nie, en jy sê, dit vat tyd, ek kan nie nou nie, dit vat tyd, wys jy klaar vir jou kinders en vir jou vrou, wat kort regtig tyd. As die Here nie 'n prioriteit is nie, gaan hulle almal sien, dis nie 'n prioriteit in die huis nie. En een ding wat ons moet weet is dat kinders merk baie vinnig op die tweedrag wat ouers het. As jy byvoorbeeld, jy kan dalk afbreeklik wees in die huis, jy kan arrogant wees, jy kan half soos 'n diktator wees in die huis en lelik wees, maar daar in die publiek is jy hierdie sagte man, jy is so mooi met jou vrou, jy wil net hierdie beeld skep vir die publiek om na jou te kyk, en dink, wow, hierdie man het regtig als. Kinders sien dit. En dit gaan 'n kwessie van tyd wees wanneer die kinders dit gaan begin praat en sê soos, maar dis nie wie jy is nie. Jy gee voor. So, jy as man moet konstant bly. Jy moet jou beginsels reg kry en jy gaan by die woord van God moet begin uitkom. Nou, baie keer, en ek weet nie of jy dit al ervaar nie, jy kry ouer mans wat vir jonger mans sal sê, ag wat weet jy's nog nie, jy het nog nie 'n pad gestap soos ek nie. Dis dalk reg, ek het dalk nie die pad gestap soos jy nie, maar ek kan definitief hierdie pad stap sonder die woord van die Here, wat my lei in die regte paai, en ek dink die skrif gee vir ons wonderlike beginsels, om toe te pas in ons lewens, wanneer ons onderrig in die huis, en deel van daai goedjies is hierso wat ons in Efesiërs 5 kry. Paulus bou nogals die idee van die eenheid in die kerk, wat daar moet wees, en ek hou daarvan hoe Paulus hier by vers 21 van Efesiërs 5, waar hy sê, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God, dan gaan hy aan. Want onthou, ons moet nou nie daai huislike pligte inlees saam met dit nie, dit is letterlik deel van die argument wat Paulus maak, en sê, vrouens, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Wat 'n wonderlike gedeelte wat Paulus hierso sit met die lyn wat hy praat van die onderdanigheid en die wat hy sê teenoor mekaar. So ons as kinders van die Here moet onderdanig wees aan mekaar, in die sin, ek wil alles vir jou doen. As jy vir my hulp vra, wil ek dit bitter graag vir jou doen, Robbie. As jy vir my kan vra, sal jy my kan help met hierdie, ek wil graag tot diens wees van jou. Ek plaas myself onder jou, ek wil iets vir jou doen. Nou dieselfde idee kom net so verder oor met die res van die gedeelte wat Paulus hier praat van, die vrouens moet aan die mans onderdanig wees. Soos, doen alles vir jou man, jy weet. Maar, nou kom Paulus sê, dis nie diktatorskap nie. Hy kom net so terug na die man toe, hy sê, maar mans, julle moet julle vrouens lief hê soos Christus die kerk lief gehad het. Wat beteken, hy het homself vir haar gegee. Wat 'n mooi beeld is dit nie om jouself onder jou vrou te sit deur te sê, ek wil vir jou alles doen, wat jou kan reinig, wat vir jou tot stigtend gaan wees, wat kosbaar gaan wees. Jy weet, sodat Christus die heerlikheid kan kry daarvoor. En ek is bereid om my lewe vir jou te gee. Daai is 'n oproep van selfopoffering. Dit gaan nie meer oor my nie, dit gaan oor haar.
En so, sy's nie die een wat al die goeders in die huis moet doen nie. Inteendeel, wanneer ons kyk na Genesis, die vrou is die helper, wat beteken die man is klaar besig, die vrou is net daar as hulp. So, dit is absoluut 'n baie belangrike element wat ons in gedagte moet neem, is dat die vrou moet onderdanig wees aan die man moet die vrou lief hê soos Christus die kerk lief gehad het. En dis net, daai hele teks het begin, deur wat hy gesê het, om 'n vrees vir God te hê. Ja. Maar het gesê, hierdie alles loop uit om 'n vrees vir die Here te hê, en wat jy nou mooi opgesom het, is dat dit gaan oor ons met ons eie lewe neerlê. Ja. En ek dink soveel van ons probleme, en soveel van hierdie goeie wat ons misverstaan, en struggle in die huwelik, struggle in verhouding met ons kinders, sal nie 'n probleem wees as ons eie lewe neerlê nie. Dis al die kern van die boodskap van Christendom. Ja. Jy weet, dit gaan reeds oor nie enigiets wat jy kan doen nie. En tot watter mate jy jou lewe neerlê, tot daai mate gaan jy suksesvol wees in jou huwelik, suksesvol wees met jou kinders. Dan gaan jy hulle kan oprig in die woord. En so presies wat jy ook nou gesê het, is as jou kinders daai voorbeeld sien, en sien maar jy's pappa sit en hy bestudeer die woord. Hy maak 'n errands hier, vandag gaan hulle ook 'n errands al vanaf. Hulle observeer, hulle is regtig soos 'n spons, hulle neem dit in. Die interessante ding van die is, en ek wonder wat maak jy daarvan, iemand soos John Piper, sy seun is mos 'n ateïs. Ja. En ek bedoel, John Piper sal, ek dink baie mense, ek kan nie imagine as 'n pa, dat hy misluk om sy kinders te onderrig in die woord nie. Jy weet, mens weet nou nie wat daar aangaan nie. Ja. Maar wat dink jy is op die einde van die dag die rede dat iets soos dit gebeur, dat hy kos aanvaar, hy het alles reg gedoen, maar dat jy nog steeds hierdie seun wat op totaal en al, hy maak al vir bespotting van sy pa se hele bediening, dat hy in daai rebellie lewe. Ja, ek weet dit gaan dalk nou, dis nie die konteks nie, ek weet dis nie die konteks nie, maar dit is nog net te laat vir hom om na die Here toe te dra nie. Ek vat die verlore seun. Hy het 'n partytjie gehad. Hy het sy beste tyd gelewe, jy weet, en natuurlik is dit nie vir die pa lekker gewees om dit te kan sien vir sy kind nie. Maar daar's altyd daai geleentheid om terug te kan kom. Ons weet nie hoe die Here in sy hart gaan werk nie, maar jy weet, maar dit moet hartverskeurend nog steeds ja, as jou kind so sy rug op Here draai, want jy weet sy ewigheid is daarmee in. Ja. Soos jy sê, deur die genade van die Here kan hy nog by die Here uitkom. Ja. En ek ook presies wat jy sê, ons hoop en ons bid daarvoor. Mens, net die tyd waardeur hy nou gaan. Jy weet in die sin, ek bedoel hy is ook al oud, seker naby aan, mens weet nie meer hoe lank gaan hy lewe nie, maar om dood te gaan, maar daai ding van, waartoe gaan my kind gaan? Maar aan die ander kant is ek seker hy besef ook hy het alles gedoen wat hy kon. Ek vat Dawid ook as 'n voorbeeld, Robbie. Toe Dawid en Batseba die eerste kindjie gekry het met hulle egbreek wat hulle toegepas het, Dawid hulle die kind verloor. En Dawid het vir die Here, Dawid het vir die diensknegte daarso gesê, wel, ek gaan waar hy is, maar hy kan nie kom waar ek is nie. Verstaan? So Dawid het in daai mate geweet hy gaan by daai kind wees. Maar later, jare later, Absalom kom toe nou in die prentjie en wil sy pa doodmaak. En sy seun Absalom is toe dood gemaak, jy weet, en daar Dawid gehuil, Absalom, hy het nie dieselfde getuienis of bewoording gegee as met die babietjie nie. So hy het ook in daai mate geweet, hy gaan nie moontlik nie vir Absalom weer sien nie. Dit is hartverskeurend, dit is baie hartseer, maar ons kan net so ver gaan as wat ons kan met die woord van die Here en bid dat hy regtig wonderlike werk sal doen in ons kinders se lewens. Een comfort wat ek vat hier uit, en ek bedoel ek is dalk net bietjie minder emosioneel oor baie van hierdie goeters, en wat ek vir baie mense sê wat soos worry oor van hulle familielede wat hulle dink in die hel is, jy weet, wat nie wedergebore is nie. Een comfort wat ek vir hulle gee is, ek dink om in die presence van die Here te wees, jy weet, as ons nou eventueel in die hemel is, die nuwe Jerusalem, alles van die, gaan so oorweldigend wees, dat daar gaan nie vir jou verwyd wees oor die feit dat 'n naby persoon van jou nie daar is nie. As jy hoor wat ek sê, ek dink omdat ons so vasgevang is in die hier en nou, en ons manier om hier te dink. Nou natuurlik moet ek alles doen in ons mag om mense by die Here uit te kry.
Ek sê ons moet dit nie doen nie. Maar ek sê net, ek dink wanneer ons by Christus is en wanneer ons saam met hom gaan wandel, jy gaan nie soos 'n spyt hê en jy gaan worry oor jy's waar's jou kind, hierdie tipe. Jy hoor wat ek sê. Dis die hele doel van die trane wegvee. Jy Ja. gaan nie meer dink aan daai Jy gaan nie meer dink so- negatiewe goed nie. So ek dink ouens moet dit vat as 'n groot bemoediging om te weet dat regardless van wat ook al met enigiemand gebeur het in hierdie lewe nou en jy worry oor hulle saligheid, gaan dit van jou al weggevee word. Hy sê all tears will be swept from their eyes. Jy weet in Openbaring 21 aan die einde van alles, na die millennial koninkryk, alles van die sien ons daar's niks meer pyn, niks meer dood, niks meer suffering. So mense moet verstaan jy's dalk nou baie hartseer oor 'n naby persoon wat jy dink nie in die hemel is nie. Maar selfs dit gaan weggevee word. En nie weggevee in die sin van daai persoon is nou uit die hel uit nie. Dis vir my duidelik dat die hel word uitgebeeld as 'n ewige conscious suffering. Jy weet, jy's by jou bewussyn. Dis nie net jou gees of wat ook al nie. Presies wat jy nou dink, voel, dit gee alles. Dit gaan 'n realiteit dit wees gaan daar met die fisiese pyn fisiese wat daarmee te pyn, paart gaan. alles. Maar die punt is as jy in Christus is, gaan al die pyn, dood, seer, suffering gaan weggevee word. En wat 'n bemoedigende ding is dit nie om te besef. En wat 'n bemoedigende ding is dit nie om met ons kinders ook te deel en vir hulle dit te wys. Want almal het hierdie vraag van evil, hierdie vraag van pyn, seer. Hoekom is dit hier? Laat ons van vroeg af as ons kinders leer, maar luister hier, daar kom 'n dag waar daar is nie meer pyn nie. Ja. Daar is nie meer. Ons is nou in 'n awkward middeltyd tussen Adam en Eva se sonde en wat Christus het gaan regmaak na die millennial koninkryk, alles van die. Maar nou is ons 'n tyd dat ons moet vasbyt. Ons kan nie nou ons koppe verloor, fokus op die suffering. Ons moet weet, Paulus sê ook vir ons dat God gebruik daai suffering om alles ten goeie mee te werk. Jy moet eintlik rejoice in jou suffering. Is wat hy sê, so snaaks as wat dit klink. Ja. Maar wanneer ons ewigheidsgefokus is, dan is jy nie so gepla oor, jy weet, wat met die hier en die nou aan die gang is nie. Nee, verseker. En ek dink wat my baie keer help is om na daai klein lyfie te kyk, na die kinders en net die idee te kry hoe hy as volwasse man in die hel moet lê. Ek weet nie hoe hy nou gaan lyk as hy volwasse nie, maar net 'n beeld te kry, hy's in die hel. En dit bring my nogals nie op 'n lekker plek binne nie. Want ek wil nie hê my kind moet weggegooi word nie. Natuurlik. So dit moedig my aan om die voorbeeld te wil wees en dit moedig my aan om die Here se woord aan hom oor te dra sodat hy kan weet wat en wie God is. Maar ja, dit is van die goedjies wat ons nou moet touch. Eerstens wil ek net weer by die mans uitkom. Jy moenie daai plig los vir jou vrou nie. Net vir jou vrou nie. Ja, sy kan ook onderrig, maar hulle almal moet vir jou ook luister. Hoe jy onderrig bring in die huis in. Jy as man moet ophou dit los vir die sonndagskool onderwyser om die werk te doen. Jy gaan jou sokkies moet optrek. Jy het dalk jou kind gevat om ingeseën of gedoop te word, maar meeste ouers het daai belofte wat hulle daar gemaak het versuim die dag toe hulle uit daai kerk uit is. En toe is daai belofte dat ek my kind gaan grootmaak onder die woord van die Here, deur die woord van die Here, en ek gaan die voorbeeld wil streef. Daai is die eerstes wat meeste van die tyd gaan. Daai is van die goed wat heel eerste weggaan. En dan 'n ander ding is nie net met die sonndagskool nie, is moenie net 'n kort tafelgebed gee en dink dit maak jou 'n Christen nie. Dit doen nie. Want jy kan uit gewoonte net 'n kort gebed gee en dink ja, ons is Christen in die huis, maar as jy nie soos een gaan lewe en begin gaan praat soos een in die huis nie, moenie dink die kinders gaan na jou kyk as 'n voorbeeld nie, want jy lyk net amper soos die wêreld. Dit is baie belangrik. Maar nou kom ons by die huis godsdiens. Jy as man moet as 'n koning, 'n priester en 'n profeet optree in die huis. Wanneer ek praat van koning is, ja, jy is die hoof van die huis. Maar jy kry jou leiding van Christus af, wat ook onderdanig was aan sy bruid om te help, te ondersteun, te voorsien. So jy as man gaan definitief daai rigting wil ingaan.
deur koning. Jy gee jou vrou ruimte om ook te kan heers, want die opdrag is dat die kinders moet onderdanig wees aan ma en pa, Ja. nie net aan pa nie. Dis albei. Albei moet in ag geneem word. So jy as man moet toelaat dat jou vrou ook gesien word as 'n autoriteitsfiguur. As jy al heeltyd gaan min maak voor die kinders, as jy al heeltyd gaan min maak voor mense, hulle gaan haar nie, die kinders gaan haar nie sien as 'n autoriteitsfiguur nie, want ek praat uit persoonlike ondervinding. As jy nie gaan intree op daai goedjies dan nie, en begin verandering maak en sien waar kom dit uit die woord van die Here nie, gaan hulle 'n ander kant sien wat nie daar moet wees nie. So, jy moet toelaat dat jou vrou ook kan heers as jou bruid, saam met jou. Julle het saam besluite wat julle neem. Ek meen, jy en Karen het ook lekker besluite wat julle saam maak. Partykeer is dit moeilik, maar ek dink dis ook in daai gedagte van as ek 'n baie slegte voorstel het en my vrou gee vir my 'n goeie voorstel. Ek gaan nie op my voorstel gaan nie. Ek gaan op hare gaan. Sê, want dit is gesamentlik. Dit het nog nooit met ons gebeur natuurlik, maar ek verstaan jou punt. Ek hoor jou. Ja, grapsel. Ja, maar Ja, mens moet gesamentlike besluite. Die hele ding van 'n vrou wat onderdanig is nie jy het hierdie diktatorskap soos wat jy sê en jy's net absoluut in charge en jy weet jy wil jou autoriteit op haar afdwing. Ja, jy raak 'n boelie. Dit is jy kan dink as jy 'n gesonde huwelik. Daai hele deel in Efesiërs 5 begin met die man wat lief is vir sy vrou. So ek stem saam met jou, besluitneming in hierdie goeters moet ultimately deur albei partye ordentlik bespreek word. Ja. Maar ek dink op die einde van die dag is dit belangrike lewenskeuses moet in die man se hande wees as hy die vrou se belange ook natuurlik in ag neem en die hele gesin en nie net homself nie. Ja. Dit help hy maak hierdie groot sê net maar finansiële besluite wat net op homself 'n voordeel is. Ek sal ook nooit byvoorbeeld 'n besluit maak oor, jy weet, ek kry nou meer geld by hierdie werk of so, maar ek gaan my kinders en my vrou en goeders moet afskeep om dit te kan kry nie. Daar's natuurlik, jy moet vir jou familie provide, maar as jy nie al kan wees vir jou familie nie, dan moet jy begin kyk, is daar nie 'n alternatief in die manier wat jy kan 'n ander werk kry of iets anders te doen. Ja. Dalk nie die promotion vat nie, want dis altyd, ek dink baie mans val in hierdie struik van ons provide vir ons familie. Jy weet, dis 'n noble goeie ding om mee te begin, 'n eerbare manier om dit te approach en dan iewers raak dit in 'n geldgierige ding oor. Dan gaan dit oor na dis nie meer ek provide vir my familie nie. Ek wil nou die ranks klim met my karier. Ek wil vir almal wys ek is suksesvol en dis baie keer ten koste van die gesin. Ja. En as dit gebeur, dan is ons in 'n plek wat ons verwyderd is van wat ek dink die Bybel vir ons leer hoe ons moet optree in die familie. Ja, verseker, en ek dink selfsug en rykdom waarna meeste mense toe hardloop is natuurlik 'n groot valpunt vir die huisgesin ook. Nou, toe ek 'n jong man was, het ek rofstoei gelike. En soos die WWE nou. Yes, come on, daar gaan ons. The Rock. Ja. Maar en een van die mense wat ek onthou, Het jy gedog is reël? Kom ek vra net dit. Het jy ooit in jou lewe gedink is reël? daar was niks meer reël as dit nie. Die beef wat Dis daai ouens was gehad. opkom. Maar ek praat van Undertaker en ken jy Ultimate Warrior? Weet jy Ja. dit? Weet jy daai het al gekyk? Ja. Dus Ja. dit was dit het ek gedog niemand sou vir my gesê dis fake nie. Hoe ons actually eerste keer gaan eers my besef, ja, toe hoe ons actually die eerste keer besef het is fake. Is want toe is ons nog so goed so slim, ek bedoel ons die 90s hierdie tyd. En toe is een van die ooms wat saam ons gegaan het, hulle het kom optree in Bloemfontein. Toe gaan ek en my pa, ons gaan nou gaan kyk en toe die een oom met hulle gekyk in Pretoria, toe sê hy wil nou hierdie kom kyk, toe sê hy dit was presies dieselfde show. En die sin, dieselfde ouens het gewen, hulle dieselfde moves gedoen en toe is ons soos van maar hier is dit nou nie so reël. Miskien is daar net baie goed. Nie 'n rad voor jou oor sit nie. Maar nietemin, en een van die mense wat jy nou natuurlik op na gekyk het was John Cena, Ja. nê? Hy het nou onlangs toe iemand 'n onderhoud met hom gevoer en vir hom gevra soos maar hoekom kry jy nie kinders nie? En hy het probeer nou nederig lyk, nou lyk my soos nou half soos die wysheid van die wêreld wat eintlik dwaas is. En hy sê hy wil sy lewe nou geniet. Hy het nog baie goeders wat hy wil doen. Jy weet, goeders wat hy wil bereik saam met sy vrou. Nou dink ek soos, joh, jy weet jy mis so baie. Maar dit is nou natuurlik 'n dwaase redenasie, maar nietemin jy as ouer gaan moet
as koning van die huis daai balans moet maak, maar ook as daai hoof van die huis, moet jy ook alleen saam met jou vrou haar kan onderrig. As jy sien soos goeters is dalk nie lekker, dalk met haar optreding of so nie, sê net vir haar raak het beter. Ek joke, moet nie dit doen nie. Maar mens bid saam oor die goedjies. Mens vra dat die Here verandering in ons harte kan bring. En hy sal dit doen. Daar's niks mooier, Robbie, as om te sien hoe jou vrou vir jou bid nie. Waar sy acknowledge jou tekortkominge en sy dra dit ook oor aan die Here. En is baie bemoedigend om saam met mekaar dit te kan bid. Maar 'n ander aspek van die man is jy gaan moet 'n profeet in die huis wees. En as ek praat van 'n profeet is, jy gaan die woord moet verkondig, jy gaan die woord moet leef. Nee, profeet soos daar in die boot dan nou. Nee. Nie daai tipe. Jy gaan na ander bronne kry. Maar jy gaan as 'n profeet moet optree. Jy gaan die skrif moet oopmaak vir hulle. Jy gaan hulle moet verduidelik. Jy gaan nie erns van sonde moet aanspreek wanneer dit by daai aspekte kom soos En wat 'n voorreg. Ja, wat 'n voorreg is dit. Ek weet soos Paul Washer het ook gesê, jou eerste plek waar jy preek, vir almal wat wil preek en jy weet 'n pastoor wees en die goed is jou familie. Is jou huis. Dis jou eerste bediening. Dis die eerste plek waar jy 'n dominee is. Ja. En is net daarna huisgesin. En weet jy Robbie, een van die goedjies wat nogals vir my nou die laaste tyd ook meer lig gee, as ek nie my kinders gaan onderrig in die skrif nie, gaan die kultuur hulle baie graag wil onderrig met sy goed en met sy dwaasheid. So as ek as ouer, as 'n pa, as hoof van die huis nie daai taak wil doen nie, gaan die kultuur my kind insluk en die kultuur gaan my kind leer sekere dwaashede van hierdie wêreld en ek gaan nie dan na die tyd moet vra, maar hoekom is my kind so nie? Jy het dit toegelaat. Jy weet, ek het nogals, jy het nou 'n video gemaak oor Worry Bakum en goeters, hy is nogals mooi familie georiënteerd in sy bedieninge wat hy gehad het. Ja, daai preek van hom gekyk. Van Josef. Ja, dis die Redeemer, ja, dis goed. Maar hy het toe gepraat in verband met die familie aspek. Het hy daarso gesê, hy het die eendag in 'n diens, toe vra die pa en ma na die tyd vir hom soos, jy weet, hulle weet nie hoekom is hulle kind so distansieer homself van die kerk of hy wil nie om die kerk wees, dit is nie vir hom lekker nie. Hy het net gevra soos, okay, kom ons gaan net 'n bietjie terug. Wat het hy gedoen op skool? Wel, hy was vreeslik goed in baseball gewees. En hy het groot potensiaal gehad en die pa het hom konstant vir ekstra coaches oefeninge ingesit sodat hy nog meer presteer. En hy vra, okay, en kerkbywoning? Wel, ons het probeer kerk toe kom wanneer ons hierso in die stad was. Ek praat nou net van kerkbywoning nou. En as ons hier is, het ons kerk bygewoon, maar ons was meeste van die tyd op toer gewees wat hulle gespeel het. Dan kan ons nie kerk toe gekom het nie. Jy weet, en hy sê toe, daarso is waar die probleem is. Jy het vir jou kind geleer dat dit is okay om sy sport van 'n God te maak. Want dit het nou sy alles geword. En God het nou tweede geword. Nie deur daai beginsels. As jy nie daai opofferinge gaan maak, ons moet hierdie doen nie. Jy weet, iets anders te gaan dit vervang. Iets anders gaan dit maklik vervang. Ja, ek weet nie hoe ondervind jy dit nie. Ek dink dis presies hierdie wat ek nou gesê het, dat ek dink dit begin by die man wat se prioriteite begin deurmekaar raak. Dit begin met die man wat gesê het soos hy wil begin om te werk vir 'n noble cause om sy familie te sorg en éventueel toe dit begin ander goeder se prioriteit raak. En dan tel die kinders dit ook op. So wanneer hy so baie aandag op sy werk gee, so baie aandag gee om suksesvol te wees. En ons moet verstaan en uitwys dat dit kom uit 'n plek van insecurity af. Hierdie oorgrootse wil
om suksesvol te wees in die grootste CEO te wees en die volgende beste deel van wat ook al company is 'n plek van insecurity. Ja. Want jy voel daar's iets wat jy lacking het en dan moet jy opmaak daarvoor in dit. En baie keer lei dit na ander meer ernstige sondes wat éventueel jou familie kan ruïneer. Ja. So as jy nie daai ding vroeg uitsorteer nie. Ek dink dis baie keer mense nou my ouderdom. Jy weet daar's baie mense my ouderdom wat begin sleg droog maak en begin sleg die pad byste raak omdat ek dink terwyl jy jonger is, het jy nog heeltyd hierdie ding van ek kan mos nog in my lewe iets raak. En nou het jy dalk gekom by jou besigheid en jou plek in jou werksomstandighede waar jy sien, okay, hierdie is wie ek is. Jy weet, hierdie is nou die werk wat ek doen. Nou, dis alles 'n misleiding want jy is eintlik 'n Christus. Jy is wie hy sê jy is. Maar nou het jy gedink, okay, ek het nou hierdie werk, dis nou waar ek is. Daar's nie meer vir jou opsie wat se kant toe nie. En wanneer jy in daai plek is, dan begin jy nou besluit van hierdie is 10 so goed as wat dit gaan wees. Ek kan ook nog verder klim in hierdie ding, maar dis waarna ek my identiteit gaan bou. En dan kan jy dit of in 'n goeie, hoogmoedige manier doen wat kan lei na dat jy so besig raak daarmee dat jy jou kinders afskeep of jy kyk na daai deel van jou werk en jy kyk al van 'n negatiewe manier en dan begin jy ander goeie soek om op te maak vir dit wat negatief is. Terwyl as jy van die begin af op 'n plek was wat jy in Christus is, jou identiteit in hom kry, dan sou dit gebeur. En dis ook die ander ding, want hoeveel dit is vir my belaglik hoeveel mense in die laaste maand of so wat ek ken wat redelik naby my is soos selfmoord gepleeg. Nie naby nie, maar kom ons sê soos kennisse. In my ouderdom. En dan dink ek net soos, wat gaan aan? Jy weet, wat is dit? Want daar's 'n manier, jy's in Christus, jy het hoop in Christus, jy verstaan wat hy vir jou gedoen het, en jy doen dit nie. Jy weet, dit is altyd 'n ding wat my pla. Dan sit, waar het jy dit gemis? Was daar nie iewers 'n pastoor? Was daar nie iewers 'n dominee wat jou gehelp het om jou identiteit in Christus te kry? Nie in jou werk, nie in jou vriende, nie eens in jou familie nie, maar in hom. Want sien, al hierdie ander goeders wat ek noem, werk, vriende, familie is temporêr. Ja. Alhoewel baie van dit goed is goed om te werk, is goed om 'n familie te hê, maar as dit jou afgod raak en jou alles en jy dink in jou kop, o, as ek my vrou verloor of my kind verloor, gaan ek my rug op die Here draai, dan is dit jou afgod. Jy hoor wat ek sê. So dit begin weer eens by 'n Maar dis ook interessant hoe baie mense met daai terme na God toe wil gaan. As God net vir my dit doen, as God net vir my dit doen, dan sal ek hom dan sal ek hom dien. So daar's altyd daai either or Ja. gedeelte. Maar Exactly, maar sien, dit is die ding waar dit kom. Dit kom by 'n identiteitskrisis wat ons kry en soos eerlik soos die ouens my ouderdom maak droog in sulke rye. ja. En dan sit ouens wat in die kerk is, hulle verstaan kognitief, intellektueel wat die skrif sê, wat die woord moet sê volgens ons lewe, maar nog steeds feil hulle in dit. En dit lei tot distrakte verhoudings en families wat afgebreek word. Ja. En dit is die probleem. En ek wonder as dit was dat jy weet die familiestruktuur van die begin af die voorbeeld vir hulle ook beter was. Jy weet dat hulle ouers ook miskien vir hulle geonderrig het in die skrif, presies waar ons nou vanaand praat. Ja. Maar laat ons dan die generation is wat na ons kinders kan kyk en reg onderrig in die goed dat ons nie dieselfde foute maak Ja. as die generasies so goed voor ons en wys vir ons kinders hoe groot prioriteit die is. Ja. Sê vir my Robbie, in verband met Bybelstudie in die huis. Prakties, sê vir ons, hoe doen jy dit? Ja. So wat ons doen is ons is elke aand voordat ons kinders gaan slaap, dan het hulle soos 'n Bybelboek wat ons nou deurlees. Die moeilike ding seker eintlik by ons nou is so my een seun is 2 jaar, hy's 2 jaar oud en die ander is 7. So daar's 'n redelike groot gap. So dit maak eintlik moeilik want jy sal nou die 7-jarige bietjie meer wil onderrig in hoe kan mens so sê, om nie sê hoër teologiese konsepte nie. Dit klink nou baie Jy gee bietjie meer vaste kos. Ja, 'n bietjie meer vaste kos as ek dit so kan verduidelik. Nou ons doen dit in 'n sekere mate, maar ons Bybelstudie sal wees soos ons sit en lees uit die boek wat altoe nou kan verstaan, bid en dis basies Bybelstudie. Nou maar die lekker ding is my ouer kind is nou al op 'n plek wat hy begin lekker vra oor die Bybel. Jy weet soos waar was die dinosaurs met Noag se ark? My vra vir my baie oor eskatologie ook eintlik wat hy vra nou maar wat gebeur as mens doodgaan? Jy weet soos wat is mens dadelik in die hemel? Hierdie tipe goeie. So dit raak lekker. Want mense maar weer eens ek wonder hoe baie ouers maak met dit of as 'n kind leer in die skool oor evolusie, het jy die teologiese kenners om hom te beantwoord. Is ek 'n regte aap? Ja. Right, exactly. Soos en ek dink min ouers het. Ja. Ek dink min ouers weet hoe om jou kind te beantwoord op dit en dit gaan absoluut lei tot die distraction van hulle geloof as hulle nie daai goeders uitsorteer nie. Maar ja, dis basies prakties hoe ons dit benader. Ek kan vir jou een ding sê, ons kan dit verseker beter ook doen. Dis verseker dat ons dit doen op 'n Ja, ek dink soos wat julle ouer langer en jare
die gewoonte inkweek, gaan dit ook meer voller raak. Ja. Want dan gaan jou jongste ook begin deelneem aan hierdie belangrike gesprekke. Seker, ja. En hoe goed is dit nie as jou oudste een nou kom en die jongste enetjie vra dieselfde vraag wat hy gevra het, maar kom ek sê vir jou wat sy antwoord. Ja. Dis lekker om te kan weet soos maar net om vir jou te wys, hulle is nogal wake up ook, want ek weet in sy boek, dis nou my 7-jarige, is daar die deel van Filippus wat by die Ethiopiër kom, ja, en toe sê ek vir hom, maar jy moet weet, hierdie staan in baie moderne mense se Bybels nie, dis die Handelinge 8 vers 37, dis ons net in die King James en van jou ouer, toe sê ek vir hom, dis hoekom ons lees die King James, want baie van die nuwe Bybelvertalings het nie daai vers nie. Well, okay, is reg. Die volgende jaar, dis een van hierdie Bybels wat jy so jaarliks deurwerk. Die volgende jaar, 'n jaar later, kom ons by dieselfde deel. Toe sê hy, ek onthou pappa, hierdie is die deel wat in baie van die Bybels nie is. ja, Dis ek sê van, ja, ek kan nie glo. Ek het dit een keer vir hom gesê. en hy het dit En onthou. hy het onthou. So ek bedoel, hulle kan baie goed die goeders optel, meer as wat mense verwag. Ja, nee, Maar verseker. ek klop mense gaan weer nou weer houe gee oor die King James en sê, hoe leer jou kinders dit? Maar ek voel nog niemand kon dit verkeerd bewys nie. So ek is maar King James all the way. Ja, ek dink dis lekker om die gesprekke oop te maak. Ja. Want wanneer die vrae kom, is daar antwoorde. Ja. Maar hulle verstaan dit. Jy weet, hulle verstaan die evangelie. Maar hy sal vir jou kan verduidelik presies waar dit als gaan, wie Jesus is. So dis die ding, jy kan dan van vroeg en 7 is nog klein. Verstaan, Ja. 7 is baie mense dink seker nog eers aan om hulle kinders te onderrig in die goed. En dis essensieel, dis hulle ewigheid wat op die spel Ja. is. Soos jy sê, jy wil nie twyfel oor jou kind se saligheid nie. En 'n ander aspek wat ek ook dalk in daai rigting in wil gaan is dat jy as man moet priester kan wees in die huis. Menend jy moet intree vir jou gesin. Jy moet regtig bid vir jou gesin. Hulle moet regtig top prioriteit wees van jou gebedslewe. Ek vat net Job as 'n voorbeeld. Ek meen, hy het 'n offer gemaak vir elkeen van sy kinders. Jy weet, vir die Here, vir hulle sondes en jy weet dat hy regtig homself ontferm het. Jy weet, dis dalk nou nie dieselfde as intree nie, maar hy het gegaan na die Here toe oor sy kinders. Jy weet die moeite wat hy ingesit het natuurlik om die offers voor te berei vir die Here. Dis 'n mooi beeld. Ja, dis moeite wat hy gedoen het. Hy verseker. doen moeite. Nou moet ons onsself die vraag vra, hoeveel moeite sit ons in ons gebed vir ons vroue en ons kinders? Jy weet, jaag ek net die gebed af? Jy weet, en beskerm my kind. Jy weet, net eenvoudig, 'n oppervlakkige gebed, of pleit ons regtig by die Here vir daai kind se saligheid? Here, asseblief werk in my kind se hart. Dat hy agterkom dat dit wat die kultuur vir hom blootstel is absoluut heeltemal teen u woord en dit maak u hart seer as hierdie goed gebeur, dat hulle daai gesindheid begin kweek. En hulle moet dit kan sien van jou kant af ook. As jy nie omgekrap gaan raak oor die goed waarvan God omgekrap raak nie, gaan hulle sien soos, okay, nou is nie 'n big deal nie. Ja, exactly. Jy moet dit 'n big deal maak. Jy moet ja. Jy verteenwoordig Christus in jou familie. Hulle moet na jou kan kyk as daar's daai hoof, as daai koning, as daai profeet en priester, Ja. wat hulle net inlei na hierdie goedjies toe. Jy het my nou 'n ander ding dat dit is 'n bietjie van die topik af, maar ek wou by jou geweet het. Want jy het seker die deel gesien wat ek met daai Jehovah getuies gepraat het. Ja. Wat jy nou gesien dat mense so half passievol ergens oor 'n ding. Baie mense het my ook gekritiseer oor dit en gesê, jy weet, met hierdie ouens in liefde hanteer. Wat is jou gevoel daaroor? Soos hoe dink jy daaroor? Nou kom ek sê vir net eerstens so. Ek sal nie altyd dit so hanteer nie. Jy hoor wat ek sê. Ek dink daar is geleenthede waar mense dit meer liefdevol kan doen, meer kalm kan doen. Een ding wat net in die hele tyd agterkant van my kop van mense kan nie afspeel hoe verkeerd dit is wat hierdie mense doen nie. Ja. Versaai, hulle is besig om mense te mislei. Hulle is definitief nie reg nie. Nee, versaai, nee, dit gaan nie net oor reg en verkeerd nie, dit gaan oor hulle mislei mense na die hel toe, vir ewig. Soos letterlik, wanneer hulle klop aan iemand se deur, iemand maak hy deur oop en hulle gee vir hulle vals evangelie, kan daai ou mislei wees vir ewig. So dis die ding, my passie daarin is om verlorenes te red. En om eerlik vir jou te sê, daai twee mense se saligheid wat voor my is vir my 'n tweede prioriteit. Hoekom ek so sê, is die groter prioriteit vir my is om die ouens te beskerm wat nog on the fence is. Want jy weet, jy met daai is redeneer, ek bedoel, jy wys vir hulle goeders uit die teks en hulle ignoreer dit net heeltemal. Maar ek het net vir jou gewonder, wat dink jy oor soos daai approach? Jy weet wat jy sê is uit 'n plek van passie en soos iemand rebuke, so sternly wat jy nie ken nie. Ek dink sekere mense kan jy bietjie op harder aangaan, maar ek dink Petrus gee vir ons 'n mooi voorbeeld dat ons in liefde
antwoord. Daai liefde kan baie effektief lyk. Daai liefde kan in 'n sagte antwoord wees. So vir my, wanneer ek met individue in gesprek ingaan en hulle wil iets ander, 'n ander geloof met my deel, dan gaan ek altyd die vraag vra, gaan jy inneem wat ek vir jou sê, of gaan dit nou net wees oor wat jy wil sê? Nie, ek sê dit nie noodwendig vir hulle nie. So, in daai manier nie. Maar as ek sien van hulle kant af, jy weet, ek wil regtig weet waar jy staan met dan hanteer ek dit in die mooiste liefde. Ja, ek stem saam. Die doel is nie om die argument te wen nie. Ja. Die doel is om die persoon te wen. So, Ben Shapiro het byvoorbeeld Jy sal saamstem die mense wat mislei word met die hoofprioriteit wees. Ja, absoluut. Daai persoon het nou al klaar half sy pad gekies. Ja, yes. Ben Shapiro het 'n voorbeeld gegee toe hy met John MacArthur in daai gesprek ingegaan het wat hulle daai Sunday special gehad het of so. En Ben Shapiro het meegedeel dat hy kon na John MacArthur sit en luister oor waar hulle verskil. En die rede hoekom hy kon sit en luister na John MacArthur nie kwaad is vir die man of enige iets nie, is want hy het agtergekom dat John MacArthur gee om oor sy siel. Hy het omgegee oor hom. En dit is ons, mikpunt, hy het dit nie uit John MacArthur, dit kom uit die skrif uit. Dat jy gee om oor die individu so ewige toestand. Want dit wat hulle kom verkondig, die Jehova getuies, wat ook al, is besig om 'n verkeerde evangelie mee te deel en is besig om hordes mense hel toe te sleep. So, dit hang ook seker af van daai persoon wat opdaag. Is dit 'n harde persoon wat, verseker, jy weet, dan kan jy dan match jy wat hulle doen. Jy kan, ek dink jy hoef terug te staan nie, maar mense hoef nou nie almal soos ek ook te keer te gaan. En ek sal nie elke keer dit doen nie. En ek dink die sagte approach partykeer is nodig, maar die punt waarby ek wil kom is, soos jy nou sê, is jou kinders gaan sien, maar maar hoekom verloor pappa sy meer nou so erg? Jy weet, wat is dit aan die wat vir hom so groot storie maak? Jy weet so, ons kan kwaad word, maar ons moenie sondig. Ons moenie sondig nie. Ons kan ongelukkig raak oor die as jy nou daar staan en hulle vloek en so, dan dit moet jy nou nooit doen, obviously. Dit kan nie, jy is besig. Maar ek dink om met ferm en regheid en hard in 'n answer te demand, as jy luister, jy antwoord my nie. Ek dink nie daar's iets fout daarmee nie. Maar ek bedoel, mens hoef nou nie elke keer so bombasties te doen, as ek dit so sê. Maar jy het nou vir my gevra, hoe prakties doen julle dit? Ja, so ons sal 'n Bybel gedeelte aanspreek of lees, en ek gee elke een van hulle geleentheid om te lees. Soos vanaand is dit my beurt, môre aand is dit die oudste een se beurt, dan oormôre aand is dit mamma se beurt wat lees, en ons luister wanneer daar nou gelees word. So dan vra ons altyd, so wat het, en ek begin altyd die gesprek, wat het vir jou uitgestaan? Okay? En dan sal hulle nou vir my die storie vertel, okay, maar wat het vir jou uitgestaan hierso? En nie dat Jesus die gedoen het, of dat Jakob het dit gedoen, jy weet, daai gesprekkies. En dan, wanneer hulle elkeen iets genoem het, ek het, toe ek my eie stilte tyd gedoen het ek net bietjie gaan inligting kry oor die. En met die inligting wat ek nou het, dra ek nou oor aan hulle. So yes, want hier is belangrike goedjies, want dit beskryf ons God se karakter. So jy leer hulle nou half teologie. Jy leer hulle nou die woord van God. En nie 'n mensgemaakte boodskappe, jy weet, soos Petrus het 'n swaard, jy het ook 'n swaard, kap jy ou so oor af. Dis glad nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor jy leer nou jou kinders reg. Wanneer doen kom, soos wat jy genoem het, vra nou op. Dit is wonderlik om te sien dat jou kinders vra. Maar dit raak baie moeilik wanneer, en dis 'n opregtheid van daai kinders wat so uitkom, is wanneer dit moeilike vrae is, en jy as hoof van die huis, jy as profeet, gaan nou daai antwoord moet soek. En partykeer het ek nie die antwoorde nie. So gaan soek ek daai antwoorde, en môre aand of môre oggend, dan kom ek vir jou met 'n antwoord. So ek gaan soek dit. Sodra ek dit het, dan gaan ek dit vir jou kom gee. Dis wonderlik om daai geselskap so oor te dra. Dan dra ons dit oor in gebede. Ons vra vir mekaar, is daar iets waarvoor ons kan bid, iets wat dalk vir jou moeilik is hierdie week of so, en dan dra ons mekaar se behoeftes op na die Here toe. Veral as dit nou eksamentye of toetstye is, dan sal die oudste een altyd vra,
asseblief ek is baie angstig oor die ek leer baie hard. En dan vra ons net dat die Here ons sal help in daai tyd en elkeen dra hom op aan die Here. Môreoggend, wanneer ons wakker word en almal het pap geëet, ek sit gospelmusiek in die agtergrond aan. Gospelmusiek wat nie behels Hillsong, Bethel of Elevation Church of al daai goed nie. Ek speel gewoonlik die Gaties. Die Gaties, Shine and Shine wat daar in die agtergrond speel of wat ook al gereformeerd en skrif is wat gesing word. Sit ek in die agtergrond en weet jy hoe mooi klink dit wanneer jy besig is om reg te maak en jy hoor jou kinders sing skrif. Dis wonderlik. En dan so deur die loop van die dag of naweke, dan hoor jy net hierdie enetjie sing hier in die agtergrond, daai einste liedjie. En dan vra hulle, hoekom sing ons hierdie liedjie? Soos ek het net hierdie liedjie aan hierdie liedjie gedink, soos ek het nou net lekker begin sing. En ek deel toe met die oudste een, is die rede hoekom ons met daai liedjies baie keer in ons harte sit, is want die Here sit daai begeerte van daai liedjie in ons harte om vir hom te sing. So hy sit daai liedjie daar sodat jy dit vir hom kan sing. En dit maak hom bly, dit verheerlik hom. Ja. So dis maar toepassings wat ons maak. Ja. Is lekker. Ja, en ek dink wat se raad sou jy gee vir mense soos hoe moet hulle die Bybelstudie benader? Ek dink daar's natuurlik verskillende ouderdomme wat jy nou verskillende Bybelboekies vir hulle kry. Maar ek dink mense moet konstant iets kry wat bietjie meer inligting het. Jy weet wat ek sê, soos aan die begin kry jy 'n boek wat net prentjies het in 2 of 3 woorde en jy kan dit lees met 'n 2-jarige, 3-jarige kind. Maar dink soos die tyd aanstap moet begin mens meer van hierdie Bybelboeke kry wat nog meer detail het oor sekere van die tekste. As jy hoor wat ek sê. So dit is baie belangrik wanneer jy nou bietjie na die ouer kinders toe gaan. Of selfs al het jy nog nooit begin nie. Jy begin by skrif en nie kommentare nie. Dis belangrik. Ja. Jy gaan lees skrif. Kyk wat kry jy eers uit dit uit. Ja. Wanneer jy dit het en soos moenie dit te kompliseerd maak nie. Moenie net akademies na hierdie ding kyk nie. Kyk na die stuk van hoe kan ek groei uit hierdie uit en soek vir Christus in dit in. Wanneer die woord met jou praat en dit het 'n effek op jou siel, sal jy dit makliker kan oordra. Verstaan jy? So met jou Bybelstudie, dis hoekom jy nodig het om eers alleen tyd te spandeer by die Here, dat wanneer jy equipped is, jy dit kan oordra aan die familie wat dit nodig het. So gaan raak eers equipped self, leer self, gaan doen navorsing as jy moet op hierdie ding. Probeer dit vir jou eenvoudig stel dat wanneer jy dit moet oordra om prediking te kan gee in die huis of net onderrig, dat dit spontaan kan begin kom. En die kinders daar kan sê, wow, ek het nog nooit so daaraan gedink nie. Dis 'n beginpunt wat ek sal gebruik en natuurlik bidend. Doen dit bidend. Jy kan nie net Bybelstudie doen en nie bid daaroor nie. Jy weet, jy het die leiding van die Heilige Gees nodig om jou te wys waarna toe om te beweeg. En dit wat hy op jou hart druk en dit wat hy jou op mee aanspreek, dit is wat jou roer. En wanneer dit jou kan roer en dit het 'n effek op jou, gaan jy dit makliker kan oordra. Jy weet, dit is soos presies met prediking ook. Nou, ek en jy het nou hoeveel keer al gepreek, die ding kom net daarop, as ek nie die skrif, as dit nie met my gaan praat nie, gaan dit absoluut nie met die gehoor praat nie. Dit gaan nie. So dit moet met my praat voordat dit enigstens met hulle gaan kommunikeer. Dit is net hoe dit werk. En dis presies met Bybelstudie in daai mate vir jou. Dit gaan met jou moet werk. En dan maak jy dit op toepassing van jou lewe. En dan vat jy dit van daar af. Ja. Jy kan ander metodes ook natuurlik leer. Jy kan 'n jaarplan deurwerk. Jy kan 'n tema deurwerk. Ja. Ek sou sê, hulle ouer is, kan jy begin vir hulle in konteks ook leer wat tekste sê. Jy weet, verduidelik, jy weet, hoe is Matteus geskryf, wie is die mens aan wie dit geskryf is, wat is die occasion, presies, wat, jy weet, die verskillende dele, en dan ga jy vers vir vers daardeur. Ek sal mense aanmoedig om dit te doen. Miskien by 'n boek soos Johannes te begin, as jy eerste keer deur dit lees, maar nie net tekste hier en daar uit te vat, maar actually te kyk wat die hele deel in konteks in sê. En jou, soos jy sê, as jy self moet te doen daarmee, sal jy dit kan verstaan en dan ook vir jou kinders
leer. Amen, verseker. Maar great Nomie, ek weet nie, is daar nog iets wat jy vir ons mee wil afsluit nie? Ag jou familie belangrik. Dit is alles jou topprioriteit. Absoluut. Buite Christus, hulle is jou topprioriteit. Dis so die Satan sal enigiets doen om ons aandag af te trek van dit af. Mm. En Hy sal. en ek dink ook vir ouens net daar buite, miskien is dit te laat, miskien het jy al droog gemaak en jy is 'n meer gebroke familie, dan jy weet, doen nie moeite om te kan help en doen wat jy kan. Jy En weet, self- daar's ja. vergifnis vir dit alles. En dalk sit jy nou daar en wens jy kon iets anders doen. Christus vergewe jou en doen nie moeite, jy weet, stuur geld wat ook al jy kan doen om die familie nog te onderhou, te beskerm, op te rig in die woord. As jy miskien nie nou, as jy en jou vrou geskei is en jy sien jou kinders minder, die tye wat jy hulle sien, gebruik dit om hulle woord te leer. Dis nog Ja. steeds jou verantwoordelikheid om dit te doen. Ja, ek wil bylaas by dit, jy weet, as jy voel dis nou al te ver, my kinders gaan nie meer van my luister nie. Hulle is nou al te ver van die pad af. Ek weet nie of dit meer gaan help of enigiets. Ek wil julle bemoedig. Doen dit. Die evangelie is die krag van God tot redding. Ons kan nie skaam wees daaroor nie. En ja, ons het aangejaag. Ons is nie die fokuspunt nie, Christus is dit. En ons moet ten minste kan erken dat ja, ons het droog gemaak, maar ons wil regmaak ook. Amen. As jy nie die voorbeeld gaan stel om te sê, as daar enigstens moet reggemaak moet word of so, begin dit by my. En jy bring die verandering in. En as hulle dit nie wil aanvaar nie, jy het nie nodig om op te hou nie. Jy deel nog steeds die liefde van die Here met hulle. Ja. Bid vir hulle. Bid vir hulle. Niks is onmoontlik vir die Here in gebed nie. Jy weet, Jakobus hulle skrif bevestig het, so ons het nie, omdat ons nie vra nie. Jy weet, en dit gaan alles oor daai motief. Hoekom ons bid. Ja. Great Nomie, maar dankie, hierdie was great. Ja, Waardeer dit, ek hoop hierdie is bemoedigend vir mense en ons sê julle by die volgende een sien. daar's hy. Dankie.